Hoe benader ons hierdie lewe wat ons vandag in is? Dit hang baie keer af hoe ons groot geword het. Daar's invloede wat van buite af gekom het. Hoe ons geleer het, wat 'n indrukke ons gekry het. En natuurlik die belangrikste is, hoe lees ons die Bybel? Want daai indrukke help ons soms en soms verkeerdelik ook om die Bybel uit 'n sekere insig, invalshoek te lees. Nou wanneer ons na die Bybel kyk, wanneer ons na die lewe kyk, kom ons staan net so klein bietjie terug en ons kyk om totaal uit 'n ander hoek uit in ons lewe. Daar was twee groot filosowe gewees in Griekeland, Plato en Aristoteles. Plato was die eerste gewees, Aristoteles was sy student, maar hulle twee het uit verskillende agtergronde gekom en twee verskillende benaderings tot die lewe gehad. Nou wat het dit met die Bybel te doen? Wat het dit ons as Christene gedoen? Nommer 1 moet ons besef, dit is die wêreld waar binne-in die eerste kerk sy beslag gekry het. Romeinse oorheersing en die filosofie van Aristoteles en ook Plato. En binne-in dit het die evangelie van die Jesus Christus soos 'n veldbrand verskyn. Hulle het verstaan, Paulus veral het verstaan, hoe die Grieke dink, hoe die Griekse wêreldverwysingsraamwerk is en in staat gewees om die evangelie van Jesus binne-in dit te giet so laat dit versprei. Kom ons kyk gou hier na die twee. Plato, die ouer man, iemand het 'n skildery geskets waar 'n klomp filosowe by mekaar is. En twee van die filosowe, Plato en Aristoteles, het agtergestaan en 'n lig het op hulle geskyn. En wat hierdie kunstenaar wou gedoen het, is gesê dat daai twee mense het die verligting gekry. Hulle het die wysheid gekry. En die interessante wat daai man gedoen het, hy het Plato geskilder wat hy so staan. En uit Aristoteles geskilder met sy regterhand wat so staan. En hierdie twee verteenwoordig twee verskillende invalshoeke in die wêreld. So kom ons kyk daarna. Plato het met sy hand opgelig na bo. Met ander woorde, hy het gesê, wat ons vandag hier is, en Paulus het ook gesê, wat ons vandag ervaar is, maar 'n spieelbeeld van dit wat die werklikheid is. En dit is waar Plato was nie beïnvloed deur Paulus nie, maar Plato het dieselfde beginsel gehad en vertrekpunt, dat ons moet opkyk na 'n mistiese wêreld daar buite, wat 'n werklike wêreld is, en ons, die mense, is nie 'n werklikheid nie. Ons sit, het hy eendag gesê, asof ons in 'n pikdonker grot sit en kyk na 'n muur. En agter ons brand 'n vuur. En mense agter ons wat die verligting gesien het, wys vir ons prentjies. Jy weet hoe dit gegaan het, jy maak vir jouself 'n voeltjie wat vlieg of wat dit ook al is. So ons word, wat een van ons sangeroos gesê, die skadu's teen die muur kyk ons na. En deur daarna te kyk, begin ons 'n beeld kry van wie ons werklik is en ons kan dit op hierdie aarde begin uitlewe. Nou, dit is 'n baie interessante ding, maar wat Plato ook gesê het, is dat net sommige mense kan hierdie insig kry. En deur Plato se filosofie is daar sekere elite mense in die wêreld, wat dan hierdie openbaring kry en dit aan ander dan kan oordra en probeer verduidelik, hulle volgelinge maak en hulle help om dit te probeer raak sien. Nou ek het baie daaraan gedink ook in mense wat in die kerklike wêreld openbarings kry en dan gemeentes rondom hulle openbarings bou, want hulle is die elite, predikante, pastore of sommige profete doen presies dieselfde ding, hulle trek volgelinge. Nou Aristoteles het 'n ander benadering in die lewe gehad. Hy het sy hand vooruitgesteek met die palm na onder toe. Hy het na jou gekyk as hy dit gewys het op die prentjie wat geskilder is. Met ander woorde, Aristoteles gesê, jy, kyk na my hand en na onder toe. Kyk na wat werklik is. Sit jou voete op hierdie aarde. Jy is nie 'n gees wat iewers rondsweef of iewers 'n gees wat rondgesweef gaan word, hopelik nie. Of eendag as jy dood gaan weer deur 'n sleutelgat kom en almal bang maak en 'n spookie wees nie. Hy het gesê, nee, kom ons kyk wat ons werklik is en ons ontleed wat ons onder by ons het. En hy het gesê, enige mens is in staat om na onder te kyk, na hierdie wêreld te kyk en iets te kan doen, prakties te kan doen. En nou, waar kom Jesus in hierdie hele prentjie van ons lewe? Wel, Jesus het gesê, reg in sy begin, het hy begin preek. En wat het hy gesê in Matteus 6? Hy sê, soek eerst die koninkryk van God. So hy het sy hand opgelig. Baie soos Plato gedoen het. Die koninkryk van God bestaan buite. Soek die koninkryk van God. Kyk die beeld wat God in die koninkryk het. Wanneer ons die koninkryk verstaan, gaan ons verstaan wat hier op aarde is. Wanneer ons daar die beeld kan sien, wat God vir ons geskilder het, dan kan ons dit hier op aarde ook verstaan. Hy sê ook, soek die koning van die koninkryk. En hier is 'n baie belangrike ding vir ons in hierdie wêreld vandag. En ek het op my vorige video ook gesê, dit geld ook vir die Jode. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. God het nie ander weg vir die Jode
of vir die Israelies, of vir die Moslems, of vir die Jode, of vir die Afrikaner, behalwe die weg van Jesus Christus gegee nie. En as jy by die Vader wil kom, as jy die Koninkryk moet verstaan, moet jy die Koning ontmoet, Jesus Christus ontmoet, en dan ontvou die prentjie wat Jesus gesê het. Hy het nie noodwendig op of af gekyk, hy het gesê, eers fokus op my, dan verstaan jy die Koninkryk wat kom. Sien hom, dan sien jy die Skepper Vader, sê vir ons in Johannes 14:9, wil jy die Skepper ontmoet, wil jy die God die Vader, die Abba ontmoet, kyk na my, sê Jesus, en dan het jy hom raak gesien. Vat aan my, dan het jy hom raak gesien. Miskien wil die Here iets anders te vandag sê. Hy sê, laat my toe, om myself aan jou te openbaar. Kom weg uit jou teologie uit, kom weg uit die verskonings van die wêreld uit, kom weg van die armsalige mense, wat ek is nie goed genoeg nie. God wil jou aanraak, hy wil ook aan jou vat, maar ons moet begin oopmaak, dat God met ons nuwe insig, nuwe wysheid kan gee, wat uit die koninkryk van God uit kan kom. Jesus leer by uitstek, is hy rondgegaan uit die mense oor die koninkryk van God. As jy die koninkryk verstaan het, op soos plaat is sy hand gewys het, dan kan jy, dan soos Aristoteles, jou hand na vore toe uitsteek. En dis wat Jesus ook gedoen het. Hy het gesê, wat is die grootste gebod? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Met ander woorde, sy hand het opgewys. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. En toe sê hy die volgende, en wat hiermee gelyk is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hy sy hand na vore uitgesteek, om vir ons te sê dat die ware evangelie van God is 'n verhouding met God daarbo, vertikaal, maar ook horisontaal met ons mense hieronder. Jesus kom en hy raak 'n melaatse man aan. Jesus kom en hy maak 'n storm stil. Dis alles met 'n hand wat na onder gewys het. Hy is in beheer ook van hierdie wêreld, wat hy ons ook ingesit het. Hy gee die wat honger is, gee hy kos. Die koninkryk van die Here, sê hy vir ons in Lukas 17, het binne in ons gekom. Met ander woorde, daardie hand wat op is, kom nou af na ons toe, in ons binneste, en ons kan ons hand uitsteek, soos Jesus gedoen het, in hierdie wêreld. Mense aanraak, vir hulle kos gee, mense aanraak en hulle genees, mense aanraak en hulle van demone bevry, mense aanraak in hierdie krisisse van die wêreld oplos, en ons kan die beginsels van die koninkryk van God in elke werkplek waar ons betrokke is, elke huisgesin waar ons betrokke is, elke gemeenskap waarin ons betrokke is, kan ons ook doen. Want sê Paulus vir ons in Korintiërs 3 vers 16, weet jy dan nie dat jy die tempel van God is nie? Wat bo is met die hand op, het binne in jou gekom. Die Heilige Gees het binne in jou gekom, sodat ons hierdie wêreld vir God kan wen. Dis Jakobus wat ook gesê het, ne? 2:18, wys my jou geloof sonder werke, en ek wys jou my geloof deur my werke. Wat Jakobus hier sê, wys my jou geloof met jou hand op, en as geen werke nie, nutteloos. Ek sal vir jou my werke wys, wat van bo afkom, deur die geloof wat God vir my gegee. So wat het Jesus gedoen? Hy het sy hande opgehef en hy het sy hande uitgestek na 'n verlore wêreld, ook op die oomblik, na 'n verlore Jerusalem. Jesaja 58 het my verskriklik hard geslaan in die tyd, die laaste paar dae, weke wat ek gegaan het. En ek is een van die propagandiste gewees wat gesê het, nog altyd, en ek wil dit nog aanhou sê, kom ons steek ons hand op en ons vra elke dag na die wil van God. Ons vra elke dag dat ons in God se teenwoordigheid kan kom. Dit staan alles in Jesaja 58, die eerste verse. Dit is die hand opgesteek. Maar dan kom die Here en hy sê vir ons, julle vas en vra hoekom luister ek nie. Julle kyk op en julle vra hoekom luister ek nie. En dan begin die Here ons herinner aan die hand wat vooruitgesteek is, wat na jou kyk met die palm na onder toe. Hy sê, waarom vas julle? Daardie dag wat julle vas, dink julle nie aan my. Julle dink nie met die hand opgesit na bo die wysheid van die hemel nie. Nee, julle gaan met julle besighede. Julle is besig met 'n godsdienstige ritueel wat geensins in 'n verhouding met my gekoppel is nie. En dan sê hy die volgende: is dit nie die vas wat ek wil hê nie, dat jy jouself verneder? Is dit nie die vas wat ek wil hê, dat jy die gevangene moet laat vrylaat nie, dat jy vir die armes sal kos gee nie, dat jy die sieke sal gesond maak nie, dat dit wat ons gesien het, Jesus op aarde gedoen het, met sy hand vooruitgesteek, in hierdie wêreld, vandag, moet doen nie. En mag ek sê, dat ons op en rond hardloop, met nuttelose teorieë, teologiese teorieë, wat niks te doen het,
met die verdra en die uitdra van die evangelie in die tyd nie. Ons grootste geleentheid in die wêreld wat vandag geskommel word, en God gaan hierdie wêreld nog meer skommel. Hierdie is net die begin. Hy gaan elke bastion wat vas staan, gaan hy skud tot in die grond in, sodat die waarde van die evangelie uitgedra kan word. En wie gaan dit uitdra? Mense in wie die koninkryk van God van bo in die hart gekom het. Mense wie se liggame die tempel van God geword het. Mense wie se hande na vore wys na hulle naaste, palms onder toe, om hulle soos die melaatse aan te raak en vir hulle te sê dat God is lief vir hulle. Hy sê, die Here sê, dan sê hulle roep en ek die Here sal antwoord. Julle sal om hulp vra en die Here sal vir julle gee. En dit is waar die Here vir ons vra om te kom vandag. Dat ons in daardie werke en geloof sal wandel. Jy sien, ons is in 'n baie, baie kritiese tyd in die mense samelewing, waar die godsdienstigheid van die geestelikheid geskei gaan word, en selfs die geestelikheid van die supergeestelikheid, want ons is nie geroep om in die hemel saam met die engele te wees nie. God het ons as mens geskape om op aarde te wees. Ons funksie is nie om die engele te beveg nie. Ons funksie is om die verlorenheid, die verarming, die verbarstering, die tronk, die verlates, die verminktes, met ons hand na vore uitgestrek, aan te raak. En ons kan het slechts doen, as ons soos Jesus ook, die koninkryk van God, verstaan, en hom as koning aanroep. Tot ons weer ontmoet, shalom.